Ek wil hê jy moet hier sit. If you have an opinion, you are welcome to comment. And if after the fact you have something to say, you are welcome to climb. Maar girl, hierdie is jou fucking payback oor al die poeskak wat jy aan my gedoen het. Van Oktober laas jaar af aan ons vriendskap gedoen het, aan my gedoen het, aan my huwelik gedoen het, aan my menswees gedoen het, my reputasie gedoen het. My Abby gedoen het, my klein dogtertjie Abby. Lindy Lou, en jy kan jou God se sterre dank dat ek nie jou fucking regte van nie sê nie. Lindy Lou. Hierdie is vir my klein dogtertjie Abby. Wat jy as my beste vriendin vir 5 jaar wat daai vulnerable spot geken het van my gevat het en my klein baba dogtertjie Abby so verkrummel het. This is for her. Hierdie is vir jou, skat. Jy het haar verkrummel, so gevat. She was dust. Maar weet jy wat gebeur met dust, darling? You will rally jou troepies. Wie gaan jy roep? Jy het niemand oor nie. Wie gaan jy roep? Jy is welkom om te klim na die tyd. Anyway. Herhaalde disclaimer. Hier het fokol te doen met regsinformasie nie. Fokol te doen met sake nie. Fokol met niks code of conduct related nie. Despite julle dit nou weer gaan spin as Abby wat nou weer confidential information divulge, né, nee, Lindy? Nee, Lindy? Jy wat in presiese detail vir jou hele platform gaan verduidelik watse briewe ek uitgestuur het. En as gevolg van bietjie spitballing van John Melvin en Derek, die grootste grapgatte op hierdie platform. Bra. Okay, ek sal daarby uitkom. Maar kom ek sê, kom ek skep gou 'n scenario, julle TikTokkers. So as een van julle groot creators, meer gespesifiseer John Melvin en Derek Savage, 'n ou woordjie op die platform uitgooi. Wat doen julle gewoonlik? Wat gebeur? Net so een woordjie. Destroy. Savage, swanger, scammer, whatever. Wat gebeur as daai goed uit hulle bekke uitkom? Wat doen julle mense? Wat het ek gedoen toe ek net hier opkom? Wat doen enigiemand as daai as 'n woord wat waarde dra, of dit nou fucking leuns is of dit nou die waarheid is? Wat gebeur as daai as 'n so tipe term of woord uit so 'n persoon se bek uitkom? Op tikkie-tokkie. Die mense hardloop. Nee, Lindy? Jy het my mos baie mooi verduidelik hoe dit mos werk op die tikkie-tok voordat ek opgeklim het, né? Nee? Maar ons sal daarby uitkom. So wat doen die tikkie-tokkies? En John en Derek, ek weet nie of jy even in die live is nie, kan met my bevestig. Hulle het jou eie gamepie in jou gespeel, liefie. Klippies gegooi het, fyntjies gespoeg het, whatever, het hulle dieselfde gedoen. Né? Nee? John? Bevestig gou, het ek haar ID vir jou gegee? Of enige persoonlike informasie vir haar gee? John Marvin, klim in hierdie boks gou vinnig. Jy gaan gou-gou vir my 5 minute net gou-gou in wees. Ons kom nou met die sequence. Die video's kom later. O, laat ek gou-gou net vir julle wys voor julle nou weer sê julle fucking brode, wag gou-gou aan. Julle judgmental fucking assholes wat nou weer gaan sê, o, hierdie bitch het nou weer what the fuck? Sorry, hou gou aan. John, is jy mod? Yes, ek is. Cringe, luister of Dippy Do, fuck off uit my live uit as dit vir jou te laat is. Jy kan maar gaan slaap. Jy sal môre opvang op die recording pages, okay? Niemand van julle gaan meer vir my ooit fucking sê wie ek moet wees of hoe laat ek my live moet hê of hoe lank ek my live moet hê nie. So bye as hierdie jou bor. Gaan speel by jou ouma se fucking sandpit, okay? Anyway. John, ek's nou by jou gegaan. Ek wil net gou-gou iets vinnig doen. Dis belangrik, want ou Geelbek en al hierdie mensetjies gaan nou weer sê, o, sy was nou weer op wyn en whatever. Dude, dis soos, hoe haal ek met die filter af van hierdie kamera? Okay, effects, sal gegaan. Okay, hierso, daar sy, there we go. Okay, so, sien julle die juice, né? Hierdie is pomegranate of cranberry juice, né? Sien julle, sien julle die Yes. dik Merlot wyn, né? Okay, so hier is my wyn. Sien julle hoe gesuip ek is? Hoor julle hoe slur ek my woorde van my wyn hierso, okay? Anyway, dit is juice. So vir almal van julle wat dit nou weer wil paint as so iets, eat shit, motherfuckers. Anyway, John, hallo, hoe gaan dit met jou? Hallo Abby, goed, en jy? Goed, dankie. So John, ek wil gou vir jou enigiets ietsie gou gevra. Ek het vir jou voor die tyd gesê, so ruk terug, dat ek eventually 'n live gaan hou. Ek gaan nie vir julle sê wanneer nie. En dan gaan ek vir jou vra om 'n sekere stukkie inligting vir my te bevestig. Is ek reg? Kan jy dit so iets onthou? Yes, ek kan dit onthou, dis die waarheid. Okay, so ek sien dat jy en ou Madame Spytjie, is wat ons haar gaan noem. Madame Spytjie, Madame Queen fucking egotistical power trippie, is nou al weer in 'n feud. Is dit 'n regverdige stelling om te maak? Praat jy nou van Telkom Paul? Ek weet nie wat die Telkom Paul is nie, maar ek praat van Lindy wat op haar power trippie is met almal anders om haar heen. Yes, ons het 'n uitval gehad. Yes, ons het. Okay, so julle is nou al van daai tyd af of wat ook al, soos wat sy, onthou het ek jou ge-WhatsApp het en ek sal die WhatsApps speel wat ek wat, wag. So die 5de Februarie, Lindels, ou Lindiwe, Lindisha, Lindishe, Lind whatever, Lind fucking Rondawel, whatever jy fucking jouself wil hou as. 5de Februarie, toe begin ek al jou lives download, my skat. Het ek een keer live gegaan? Het ek enigiets oor jou gesê behalwe daai een video toe jy jou eie live gestart het die middag? Kan enigiemand vir my bevestig hoe baie lives ek gehad het al van die 5de Februarie af? Nee, ek kan nie onthou van een nie. O, ekskuus, dit is crucial information, John. Want volgens die reguit nekkies op hierdie app is Abby mos die most malicious, grootste bekkie, skinnerbek, informasie lekker, whatever, suigstokkie op hierdie app, né? So, aangesien dit die stellings is en die beweringe wat gemaak is teenoor my, skinnerbek, rugsteker, twee gevreet, inligting lekker. Okay, daai is 'n bietjie van 'n weird woord in elk geval. Code of conduct breker, wat ook al julle my noem. Aangesien dit is wat julle almal van my sê, né? Nee? Katvis, Lindy, G, ou puppeteer, wag, daar's 'n goeie woordjie vir jou, Shay. Katkop. Handgranaatjie. Maar dis jou expiry date is al gereach. So as iemand jou die klip uit jou uittrek, dan is daar net so stofwolk wat skiet en jy word gedisintegreer. Want dis al wat jy is, Chom. Jy ry op Lindy se cloud. Jy ry op haar donker wolk. Julle feel mekaar om ander mense skade te doen. En girl, jy was 'n kind toe sy jou gekry het, doen. Jy het 'n toekoms voor jou. En sooner rather than later gaan sy presies aan jou doen wat sy aan almal anders doen en dan moet jy nie kom huil nie. Anyway, John, onthou jy so ruk terug van die 5de Februarie af toe die ding, en ek sê vir jou, jy's 'n ding, want jy's 'n fucking ding. Yes. Toe die ding gaan, fucking Ara het 'n video gepost. Iets oor fucking, soos Lindy het probeer 'n narratief skep dat ek en Ara 'n verhouding het. Nee, wat was daai page wat Lindy en haar skoothond straatbrak? Fucking, wat is dit? Wat is daai siekte wat die honde so kry? Rabies bakkie. Eerbek. Rabies bakkie. Die page wat rabies bakkie gemaak het, né? Yes. Wat sê Ara en Abby huweliksskande. So nie daai page. Toe het Ara geretaliate. 'Cause why wouldn't he? I would also. I mean, what the fuck? Lindy? Nie almal van ons het skeletons in die closet nie, nee, skat. Jy projekteer letterlik jou eie scandals op almal anders op hierdie platform. En jy het nou aangaan met jou poes. Jy het nou aangaan met jou kak. Jy en jou chommetjie met sy losbek katvis het nou aangaan met julle shit met 'n WhatsApp en julle fucking my naam in julle bek. En nou kyk, die mense wat close is aan my hart weet as hierdie aar begin pop in my nek. As ek net rustig praat, dat julle weet ek is nou oor julle kak. So dit is nou waar dit gekom het. So onthou nou daai page. Shaitjie, ek het so vermoed jy en ou Gkie het daai page geconstruct. Ek het net so vermoed is jy en G. Linny wat altyd haar handjies in onskuld was. Nee, ja, jy weet, ek het 'n reputasie om te uphold op hierdie platform. Ek kan nie my reputasie skend nie. Onthou jy dat jou baie het jy in jou living area of soos by die eetkamer sel, daarso by die swart tafel wat jy altyd so geolie het, so op my en jou suster geskree. Hoe erg ons konnotasie met hê of regard met hê vir jou TikTok reputasie, né? Ons het nooit actually verstaan die waarde van hoe erg jy dit opvat en hoe ernstig dit vir jou is. Tot ek nou hier sit waar ek nou doen nie. En weet jy wat, my bra? Ek voel fokol vir jou. En kyk daar. Fokol. Jy wat so sê op jou live, ek met my pik swart oogies daar op my videoetjie. Lindisha. Jy wat so maak asof jy 'n goeie vriendinnie is, né? En ons gaan soon by Derek se videoetjies kom. As jy 'n goeie vriendin was, het jy geweet wat se kleur my oë is. John, jy het my al ontmoet in persoon, hè? Ek het, ja. Wat se kleur oë het ek, John? Het sy baie mooi donkerbruin oë. Okay, this is going to be an